Elzet is 'n wynmaker van beroep. Sy is nie net 'n wynmaker nie, sy is 'n baie goeie wynmaker en haar wyn het al wêreldwye goue medaljes gewen. Weet jy wat groot is goud is? Wat diamonds of platinums of ek weet nie, nou daar's platinums ook, okay. En eintlik waaroor dit gaan is die hele gedagte van dat besef julle dat die Bybel sê en ons kan maar alweer stil staan dat ons is eintlik we were disconnected from something to be connected to something. Ons is ingeënt, sê die Bybel, in die wynstok. Nou, toe ek nou by ons groepie was en ek het nou beplan om vanoggend te praat oor die hele gedagte van how die Bybel het verskillende voorbeelde en metafore van wat dit beteken om to connected te wees. Een van die mooiste voorbeelde is die feit dat ons die deel van die liggaam. Want ek is 'n hand of 'n voet of 'n oor of 'n oog en wat ek al het. Al hierdie lede werk saam is connected met mekaar. Maar 'n ander voorbeeld baie mooi is die gedagte van die wingerd en van die wynstok en hoe dit met mekaar connected is. Want Jesus sê in Johannes 15, I am the vine, ek is die wynstok. Julle is die loot. En julle kan nie vrug dra as julle nie in die wynstok is nie. Die wynstok dra nie vrug nie. Dis die loot wat die vrug dra. Dan sê die Here, dit is waarvoor ek julle geroep het, dit is om julle ingeroep, so that you can bear fruit. Nou, ek gaan dit gou skrifgedeelte is. I'm telling you the truth that those who believe in me will do what I have done. Why? But because we are connected. And they will do even greater things because I am going to the Father. En Jesus sê hierdie gedeelte in die konteks van wanneer ek praat oor die wyn. Waarom gaan ons meer dinge doen as hy? Because we will be the ones bearing the fruit. Because we are part of the vine. En hoe meer ingeënt word, so dit gaan nie oor die kapasiteit van wat Jesus doen, dit gaan ook oor die kwantiteit, die hoeveelheid, want as elke een van ek en jou Christus in ons het, besef julle die potensiaal. Hy sê, groter werk sal julle doen. Waarom? Because now you have my spirit within you, and wherever you now go in this world, you will be my representation. Therefore, you will do greater things. Nie as individu nie. Ons het altyd aan mense gesê, Here, hoe dis aardig en 'n groter werk as jy kan doen. Jy dooi is opgewek en jy blind is kan sien. Jy het waarde glo. I will never do that. Dis omdat jy sien jouself nog steeds as hierdie individu. He says greater things you will do because we are the body. We are included. So net gou in Johannes 5. Skep op na Johannes 15 die Christen. As jy daar Johannes 15. Gaan maar daar staan Johannes 15 vers 1 tot 8. Johannes 15 vers 2. He breaks off every branch in me that does not bear fruit, and he prunes every branch that does bear fruit, so that it will be clean and bear even more fruit. En ek is nou reg, as jy kan voor ek kom, en hierso my kan kom join. En dan gaan ek so hierso sit. So wat er gebeur het is, ons het by ons ICHURCH groepie, ICHURCH groepie 3, het ons toe begin praat, en ek het nou gedink, ek verstaan hierdie gedeelte nou mooi. Totdat, as jy dan mond oopmaak, en begin met duidelik, wat hierdie gedeelte eintlik nou werk oor is, en jy sê vir wel, ek dink dit sal goed wees, as jy dit met ons kom share. So, ons het begin met die hele gedeelte van, he breaks off every branch and that does not bear fruit, and he prunes every branch that does bear fruit, so that it will be clean and bear even more fruit. So, sy het vir ons nou die lote saamgebring en ook die wingerdstap. So, ek wil net gou hê sy moet vir ons 'n bietjie verduidelik en ek gaan daar so 'n bietjie vrae tussenin. Maar hoe interessant is dit? Van wat die proses is waardeur die wingerd en die wynstok gaan en hoe daar verskillende cultivars ingeënt word binne-in. Dankie. Dis is. Okay. So, as dit verduidelik vir ons net die hele proses van die wynstok en van die snoeiproses. Dis net wat ek moet eerlik wees, ek het eintlik nooit met die wingerd gedeelte gedaan. Okay. Daar's 'n klomp goed wat amazing is en oor hierdie hele skrifgedeelte waarin en dit snaaks dat ek het nog nooit voorheen
aan dit gedink in die Bybelse, toe ek was bewus van die skrifgedeelte in die Bybel, en ek was bewus van al my studies en werk in die wingerd, maar snaaks dat ek het nog nooit rarig in konteks gesien het tot ons na die aand, jy het net met my opgekom en jy het nie eens gepraat oor wingerd nie. Maar die amazing ding daarvan is dat ons 'n paar goed wat rarig ongelooflik is, en ek dink om by die begin te begin, is die Phylloxera storie, om te sê dat in die wêreld, ek weet ek weet nie hoeveel van julle ken die agtergrond daarvan nie, maar in die wêreld was daar nog altyd wingerd gewees, of baie lang tyd al, die mense het wyn gemaak oral. En toe in die 1800s het iemand van Amerika af 'n wingerdstok oorgevat Frankryk toe. En in die wortels van daai Amerikaanse stok was daar 'n klein plantluis gewees wat hulle Phylloxera noem. En die Amerikaanse stokke het 'n resistance daarteen opgebou van die begin af, so die sap wat hulle gehad het kan actually hulle beskerm teen die bakterieë van daai luis, en dit kan die luise doodmaak. Maar niks van die ander wingerde oor die hele wêreld kon dit hanteer nie. En toe, hulle het dit nie besef nie, maar binne maande was al die wingerde omtrent reg oor die wêreld uitgewis. So dit het met 9/10 het wingerde verminder oor die wêreld. En toe het hulle besef wat die probleem is, en die enigste opsie was toe gewees dat alle wingerd daarna moes ingeënt word op 'n Amerikaanse wortelstelsel. Dis die enigste manier hoe wingerd kan bestaan. So dis ook om enige wingerdstok wat jy sien, wat hier om jou staan, enigiets in Californië, enigiets in Frankryk, enigiets in Duitsland, wherever, is alles ingeënt op 'n ander onderstok. So dit sal Sauvignon wees, of dit sal Cabernet wees, of dit sal Merlot wees, maar dit sal almal ingeënt wees op 'n stok. So elke stok moet met die hand ingeënt word. Hy moet gesny word en ingeënt word. Nou, hier is, hoe incredible is dit? Jesus said, I am the vine, I'm the true vine, dit is ook vers 1. And my father is the vine, is wat dit beteken letterlik, hy, die vader sê die Bybel, is die een wat die plaas, nou kyk, hy is die een wat kan snoei. Hy is die boer. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that continues to bear fruit, he prunes. Snoei. So that it will bear even more fruit. The Amplified says, even richer and finer fruit. Nou net so, verduidelik dit vir ons die hele gedagte van hoe werk, en, want hier so is nou die ding, ek gaan nou altyd 'n fietsie so bo by Magic Forest ontwikkel, en dan as dit begin blomme, as ek nou lente begin raak, en so begin somer raak, dan begin daai winge, dan sit ons nog gras, en dit is skrikkelik mooi. Maar op die oomblik wanneer hulle snoei, dan kyk ek na hierdie stokke waaroor, want ek kyk, sal hierdie goed ooit weer gaan groei. Dit lyk of al letterlik niks oor is. En toe ek dit dan doen, toe sê hy nou vir ons verduidelik wat hulle eintlik doen, en hoekom hulle dit so sny. So, werk ons bietjie net vir die pruning proses van. Okay, die ding van snoei is dat wingerd is een van daai stokke dat as jy dit heeltemal los en jy nooit sal snoei nie, dan sal dit van self doodgaan. So dit kan nie voortbestaan nie. Die enigste sê dat nie? Jy het gehoor. As 'n wingerd nie gesnoei word nie, sal hy dood. Die ander ding daarvan wat ongelooflik, die snoei gebeur in prosesse. Mens stap nie deur 'n wingerd en jy snoei dit perfek die eerste keer nie. Jy snoei dit in stadiums. So die eerste ding wat jy doen is, nadat die blare begin afval, dan sal jy gaan en jy sal dit gaan stomp snoei. So stomp snoei, dan sal jy dit die eerste slag gaan, jy sal net al die lote begin afknip. En dan sal jy later gaan om te gaan skoon snoei. En as jy het skoon snoei is wanneer jy die plasing sal doen vir wat jy wil hê die performance of die doel van daai stok gaan wees. Gaan jy rosé maak daarvan? Gaan jy 'n duur rooiwyn maak wat jy vir R400 'n bottel, wat ook al jou doelwit is, sal jy dan in die wingerd toepas. Nou, wanneer jy snoei, jy het self ook gesnoei. Daar het ons dan weer gesê van dat elke een wat jy snoei is eintlik uniek. Ja, dis interessant. Ek het groot geword op 'n wingerdplaas. My pa is dood toe ek 8 is en my ma die plaas vir ons gehou. En my stiefpa het gekom baie jare later nou, toe ek eers op universiteit was met my ma weggetrou en hy is 'n wingerdboer. En nou nog, daar's 'n 2 hektaar wingerdblok en daar's kojaweboorde en so. En my stiefpa is nou 78 en ek kan sien, ek bedoel hy loop moeilik en
is nie meer fisies sterk nie, maar as jy hom vra wat dit is dat hy nog die graagste in sy lewe wil doen, dan sê hy wil snoei. Dis die een ding wat vir hom die grootste bydrae laat gee by enigiets. En die ding daarvoor is dat mense dink altyd dat snoei is 'n maklike proses, maar dit is glad nie. Dit snoei is baie moeilik in die opsig dat jy bepaal die lewensvatbaarheid van die hele oes, jy bepaal die leeftyd van daai stok, die lengte van die leeftyd van daai stok. Jy bepaal so baie goed deur dit te doen. En daar's nie ek bedoel julle almal weet hoe lyk dit as jy 'n roosboom in jou tuin het. Die een lyk definitief nie soos die volgende een nie. So jy moet voor elkeen staan en jy moet presies kyk na wat het die beste kanse waar op daai stok om wat te word. So die ander ding is ook wat amazing is daarvan is dat snoei is nie 'n natuurlike proses nie. Dis onnatuurlik. Dis onnatuurlik om iets uit 'n lewende iets uit af te sny. En as jy wingerd snoei, bloei dit. Dit huil. So ons praat altyd van die trane wat uit daai stokke uitloop as jy dit gaan snoei in Augustus, want dan sny jy dit. Die groot ding is dat in 'n stok soos hierdie, nee, sê maar dit is nou die kordon wat op die draad sal loop. Hierdie lote wat daar uitkom. Dalk 'n loot wat direk hier uitstam, kan nie vrugte dra nie. Dit moet 'n 1-jarige ou, net 1-jarige ou lote kan vrugte dra. 2-jarige ou lote kan ook nie vrugte dra nie. Dit kan net 1 jaar oud wees. So wat jy doen is nou, is dat jy wil hierdie lote, wil jy so naby aan hierdie stam as moontlik hê, want anders kry jy te min voedingsstowwe wat deurkom. As hierdie opbou, dan en mens snoei nie goed nie, dan later is hierdie gedeelte so verdik en so lank, dat hy so min kontak het met die kordonstam eintlik, dat niks deurkom wat moet deurkom nie. So alles wat nodig is om lewe te gee, moet deur die verdikkings gaan, en dan is dit minder effektief. So om 'n goeie snoeier te wees, moet jy dit altyd snoei dat hierdie kerse so kort as moontlik bly, dat jou lote so naby as moontlik aan die kordon, maar dit beteken dat jy baie straf moet snoei. Dit beteken dat jy elke jaar omtrent 90% van dit gaan wegsnoei. Ek hoop julle sien julle self in hierdie hele proses, want dit is presies waar ons onsself soms vind, né? Partykeer gaan ons deur hierdie ding in die lewe, dit voel letterlik op. Die Here is besig om my te snoei en te bloei. Ek sê vir jy word teruggesnoei, maar dis omdat hy sê because the Father, who is the vine dresser, he knows that he will prune those whom he loves, so that we can bear fruit. Incredible is dit. Is dat al dit wat gesê, dit is ook amazing. Elke keer wanneer sy gaan snoei, dan kyk sy na elkeen van daai verskillende wat ek weet, bring stokke wat ek al, en elkeen word uniek gesnoei. Want jy sien elkeen lyk anders. Jy sien die Here kyk na my en jou verskillend en hy sê vir jou, jy gaan, ek sien dit is wat jy gaan wees en ek snoei jou daarvoor, so die Vader kom en hy kom letterlik en hy snoei ons ook na die kapasiteit en die potensiaal wat hy in ons lewens sien. Partykeer gaan hy miskien ons nie snoei dat dit bloei nie, want hy weet, miskien is dit nie nou wat jy nodig het nie. So hy gaan jou snoei en die Bybel praat van hy sê dat jy vrug kan dra 30voudig, 60voudig of 100voudig. Maar as jy 100voudig vrug dra in jou lewe, gaan hy vir jou snoei tot op die been. Waarom? Want dit is die plek waar daar die beste kontak is met gelowige. A place where we have the best. Want Jesus sê, ek is die wynstok en julle is die lote. Snoei hang ook nie net af van die individuele stok nie, dit hang ook baie af van waar dit staan. So wat die tipe grond dit is, wat die tipe weeromstandighede dit is, het 'n groot invloed. So sê maar so op Blank en Merlot is albei cultivars wat geweldig vatbaar is vir windskade. So as jy so blank geplant het iewers en daar kom die wind nie, sal jy heeltemal anders snoei. Maar as jy dit iewers geplant het waar daar baie wind waai, sal jy die stok baie sterker snoei, dat hy sterk, dat dan jy sal hom nie so oop snoei nie. Jy sal vir hom iets gee om hom te support mee. So dit hang ook van omstandighede af waar iets staan, hoe jy dit sal snoei. Maar dit sal kan handle. Oor hoe meer sy praat, hoe meer besef ek net hoe incredible dit is dat die Here sê, ons is ingeënt. Want hoekom is ons ingeënt? Hy sê, because ons was eintlik aanvanklik, was ons nie deel, jy weet, hy praat van die heidene. Die Jode was deel gewees van hierdie. Hy sê, maar ons is ingeënt, as kinders nou van God, om vrug te kan dra vir sy koninkryk. In Christus ingeënt. Ja, daar's nog 'n paar goed wat amazing daarvan is. Een daarvan is dat hoe geiler 'n wingerd groei, hoe swakker is die druiwe, en dis altyd so.
So jy wil nooit baie geil groei nie, want dit gaan nooit weer goeie vrugte gee nie. So al lyk dit mooier, is dit waardeloos. So 'n wingerd wat regtig sukkel, gee die beste kwaliteit druiwe. Want groei Sê dit gou weer. Dit is amazing. Ja, maar dit is baie logies as jy dan dink, want ek bedoel, as dit groei, né? So as iets maklik gaan, so alles is maklik, so die grond is baie vrugbaar en kry baie water en alles, dan groei iets baie maklik, né? Daar's niks wat dit laat sukkel nie. So dan is die plant se prioriteit om te groei, want dit is 'n ramplant, so hy wil groei so ver hy kan. Maar sodra hy sukkel, dan sit hy al sy energie in die druiwe, want dis wat hom gaan laat oorleef. Dit is so amazing. Ek besef dit is so presies. Jy weet, ons het almal sulke vrae in ons eie lewe, sê jy maar hoekom moet ek so hoekom dit so te moeilik is? Hoekom voel dit of ek nou gesnoei word? Hoekom voel dit of dit nou so swaar gaan wat ek al? En dis omdat God dit al reeds. Die Vader het al reeds gekyk en sê maar my kind is omdat ek hierdie amazing potensiaal in jou lewe sien. Dit is die rede waarom ek jou deur hierdie proses gaan. Dit is vir my is wanneer jy hoe jy snoei vir 2 seisoene. Ja, maar ek kyk nou selfs toe jy daai foto opgesit het van die druiwetrosse wat so gehang het. As daar iets is wat belangrik is in wingerd in terme van snoei en snoei spesifiek is dat egaligheid en timing. So timing is 'n baie groot issue in enigiets. So ek het nou die ander verduidelik dat soos wat jy nou snoei, sal jy nou obviously sal jy nou hier uitsnoei, maar jy sal een van die lote sal jy die oogie los vir die volgende jaar, né? Want daai oogie moet nou volgende jaar die lood raak. En hoekom jy so straf snoei dat jy alles wegsnoei is dat daar moet baie lig, soos fisiese sonlig blootstelling wees, want dit veroorsaak vrugbaarheid op daai lood. So hoe meer lig daar is, hoe meer vrugbaar is die stok om voor te plant en om te blasem. So daai oogie wat jy los, is nie daar in Augustus as jy snoei, los jy nie daai oogie daar vir Februarie se pers nie. Daai oogie is daar vir die jaar daarna se pers, gaan hy ontwikkel. So dis eers 18 maande later se oes wat jy nou al bepaal. So dit het 'n 18 maande getiming daarop. En in daai gedeelte, ek het actually vanoggend die gedeelte in Lukas gaan lees, sê die Here dat verstaan jy die tyd. Hy sê vra enigiets wat jy wil. As jy gegrond is en my vra enigiets vir my wat jy wil en ek sal dit vir julle gee. Maar dit gaan tyd vat. Ek bedoel dis nie iets wat onmiddellik gaan kom nie. En die ander ding is dat al daai druiwe is net goed as almal gelyk ryp raak. Want jy kan nie fisies as jy gaan oes, né? Dan kan jy nie gaan oes vandag gaan pluk hierdie. Jy kan nie sien nie, alles is later rooi, né? So die tweede week van Januarie verkleur alles rooi. Maar dis eers ryp einde Februarie, Maart. So dan kan jy nie sien wat dit alles rooi. Jy kan nie sien wat een is ryper nie. So as jy 'n regtig goeie druiwe wil hê, moet alles egalig wees. Dat as daai dag wat jy gaan pluk, moet alles op optimum wees. So al die trosse gelyk. So en dit dink ek is soos almal van ons wat hier sit. En dis 'n amazing ding dat die Here werk met hierdie een so op hierdie tyd en hierdie een so op daai tyd. En op die ouend kom al saam. Maar ons sien dit nie, maar ons is so ongeduldig vir nou wat ek het gevra. Maar daar is so 'n langtermynplan met dit alles. Ja, want wanneer die Bybel praat ook van druiwe, dan obviously is dit so dat dit is druiwe om te geniet tafeldruiwe wat ons kan eet. Maar die meeste kere wanneer hy praat van druiwe, dan gaan dit oor om 'n verdere proses te hê. Met ander woorde, en dit is ook spesifiek, ek meen as hy is ook 'n wynmaker. So dit gaan daaroor oor die proses dat God berei ons voor, maar dan is daar verduidelik ons wat is die proses dan nou wat gebeur dan met hierdie so jy word gesnoei, daar's my wingerd en wat gebeur nou met daai proses wat dan afkom. Nou eers wat ek ook dink belangrik is dat dit is belangrik om vir die wingerdstok om nadat dit gesnoei is en begin om vrug te vorm, né? Is dit ook eintlik belangrik dat alles nie net maklik gaan nie. Want as jy dink aan tafeldruiwe, so eerste prioriteit is jy wil die druif so groot hê as moontlik en jy wil die skil so dun hê as moontlik, want dit smaak frank as jy dit eet. Maar as jy praat van wyndruiwe, wil jy die korreltjies so klein hê as moontlik, so jy wil die pulp tot die skin ratio wil jy baie meer skin hê. Want die skin is waar al die kleur en die tannien en die geurkomponente en al sit in daai skil. So jy wil dit klein hê. So nou in daai tydperk wat dit vorm, daai korreltjies vorm, dit word gedoen deur verskillende selle wat neergelê word.
Wil jy roei, dan moet baie selle neergelê word. So dan gee jy water. Maar later, as dit moet groei, gee jy nie meer water nie, want jy wil nie, dit moet baie groot raak nie, want jy wil dit gekonsentreerd hê. So weer eens, jy skep nie ideale omstandighede. So tussen 30 en 35 jaar maak finansiëel sin om 'n stok te laat oud word, maar dan dra dit so minder weet, maar die wortels moet lig gee. Tussen 30 en 35 jaar. Besef jy dat Jesus het 33 jaar geleef al. 33 jaar het Jesus geprys. Dan sê baie dankie. Ons gee vir haar lekker. Ek dink een ding wat nogal vir my amazing was, is dat dis my lekker as ek in die plaas is en ek stap saam met my stiefpa die dinge, dan sal ek nou 'n stok sien wat ek dink, not worth it. En dan sal hy altyd sê, kyk hoe lekker is hierdie stok nou, ek gaan vir jou wys, ek gaan weer lewe. En ek wil, maar dan moet jy omtrent die kordon afsny en wag dat dit begin uitloop. Maar daai bloei en daai trane en dit als dra, dis 'n langtermyn iets. En mens moet nie dink dat jy een keer in jou lewe gesnoei het. Dit is 'n seisonale ding om gesnoei te word. So get used to it. Dankie. Die doel van my in jou lewe en die rede waarom ons bestaan is sodat ons nog kan terugkom. As my in jou lewe net gegaan het oor redding en dat die Here ons wil red sodat ons kan eendag kan wees in die ewigheid. En wat gaan gebeur? Sal die vraag wees waarom is ek in die ewigheid? As jy vandag weet dat jy is gered, jy ken die Here en ons weet in die Bybel sê ons baie duidelik dat daar 'n dag is wanneer Christus gaan kom. En as jy gered is om dit, moet jy vir jouself opvra, maar waarom is ek dan nog steeds hier? En weet jy wat is dit? Is die liefde. So vrug te maak. En om toe te laat dat die Vader kom en ons en jou gaan kom snoei in hierdie prosesse. En wie wat die Here gebruik verskillende dinge, verskillende omstandighede wat hy gebruik wat ons dan sal sien as snoei. Partykeer gebeur daar dinge wat nie my wil is nie. Partykeer is daar omstandighede wat nie gunstig is nie. Partykeer verloor ons iets wat ons voel dit maak seer. Partykeer word daar dinge wat buite ons beheer is gebeur, maar al hierdie dinge sê die Here werk in goeie nie. Want hy is besig om ons te snoei, hy is besig om ons voor te doen. En terwyl al is dit so gepraat, besef ek dat mag jy net in hierdie boodskap en gaan doen nie so ons gaan lees weer Johannes 15 waar Jesus praat, want net voor dit dan sê en dan sal julle enigiets in my naam vra. Enigiets wat julle vra my naam en dit sal vir julle dan so wees. Die vraag is waar is jy nou? Wat is dit waarvoor jy die Here vra? Wat is dit wat in jou gebedslysie miskien nog steeds is? Wat is dit wat jy wil bid? Wat is dit wat jy vir Here vra? Baie keer kom ons agter dat dit wat God vir jou en my wil doen, is nie iets wat hy noodwendig van buite doen, dis iets wat hy in ons doen, because we are connected to the vine. It is something that he has already done. We just need to be connected so that the fruit of the miracles will be seen. Dit is waar die wonderwerk van plaasvind. Want baie keer dan vra ons, Here, doen iets en ons verwag dan met iets van buite kom. Hy sê net, mag gee kans, ek het jou gesnoei. I prepared you for this, so that the miracle will be something that's very natural, wat na vore kom as gevolg van wie jy is, en omdat jy in my is. Ons gaan afsluit met 'n song, ons miracles, en wil net jou hoor, net toesluit, nie maak nie, net daar sit en net met die Here, net praat, jy hoef nie saam te sing, die woorde sal wees, maar jy hoef nie saam te sing, ek wil net hê dat in hierdie moment waar jy is, en waar jy jouself nou sien jouself as hierdie takkie. Miskien is jy 'n takkie wat nie meer geconnected is aan die baan. Vraag is, waar is jy? Are you connected? Is jy in daai plek? Miskien is jy op die plek waar jy nou gesnoei word en jy voel, jy's maar ek is gesnoei nou so tot op die been, dat dit seer kom. Miskien is jy in die proses waar die Here jou op reeds gesnoei het en waar jy begin vrug dra. Maar waar wil jy nou is? Laat toe die Heilige Gees kom en jou kom bedien. Net toelaat dat dit waarmee is, we want to disconnect from all these things so that we can be connected to something. Terwyl Hendrik maar regmaak om verder te gaan, wil ek net vir die een gedeelte lees, en dit is saam met in Johannes 15. En wys jy net hoe ons connected het is. Ek is in iConnect 3. Ek was nie donderdag aan daar nie.
En hierdie ding leef juis in my hart. Wys net hoe connected is ons, né? By I Connect 3. So, ek wil net een gedeeltjie lees vinnig. Sorry. My personal stuff hierso. In Johannes 15 wat wanneer ek nou gelees het, net een ding verder lees en jy kan my nou uithelp hierso. Daar's een en jy het so mooi daaroor gepraat. Daar's een wynstok. Die woord sê ek is die wynstok en jy is die lote. En sy het dit so mooi gebring en dit is eintlik dit pas alles so mooi dat al die ander wynstokke is eintlik uitgeroei. En daar het een wynstok oorgebly. En daai een wynstok is die wynstok wat al die lote voer. Nou. En die Here se beplanning is so perfek, sy beplanning is so uniek om juist dit in vandag se moderne tyd te laat gebeur het. Al die ander wynstokke tot niet gegaan het, wat een wynstok oorgebly. En al kyk jy na enige boord wat hier in ons omgewing is, en ons het soveel boorde hierso, is dit eintlik een wynstok wat almal voer. Een wynstok wat al die lote voer. En ons is eintlik, ek, jy, almal van ons, is maar eintlik net daai lood. En daai lood is maar eintlik net die kanaal wat daar is, sodat daar vrug aan die einde van daai lood kan kom. En die woord van die Here sê in Johannes 15, ek wil dit net gou lees, dat julle dit kan sien. Dit sê, maar hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle my disippels kan wees. Waaraan word 'n wynstok geken? Aan die vrug wat hy dra. Waaraan word 'n loot geken? Aan die vrug wat jy dra. En ons het dit ook so mooi gesê, daar's baie verskillende kultivars. Ek is 'n ander kultivar as wat jy is. Hy is weer 'n ander kultivar as wat sy vrou is. Ons is almal verskillende kultivars en ons almal dra verskillende vrugte. Maar die vrug kom van een wynstok af. Net een wynstok. Een voedingsbron. En dit is eintlik maar die woord sê, alles is deur God, tot God en vir God, sodat hy daardeur verheerlik kan word. En dit is eintlik maar, wat is die vrug? Sodat hy verheerlik kan word. En dit is wat ons moet wees. En net om verder te gaan, hy sê, julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te dra en dat julle vrug kan bly, want julle die Vader ook al vra in my naam, sal ek jou gee. Wat kan ek jou gee op die einde van die dag? Wat kan hy jou gee? Hy kan jou net gee wat jy vra, wanneer jy die vrug is wat deur hom kom.